So wonderlik dat u kan praat, Here. So wonderlik dat ons kan luister. Bely dat ons partymal so swaar luister. Dankie dat u nie 'n stil God is nie. Here, dankie dat ons nie meer lewe in die dae van Samuel nie. Toe die mense u nie gehoor het nie. Dankie Here dat ons in die era van die Heilige Gees leef. En dat u uself so duidelik en so helder maak. Ons eer u daarvoor. Amen. Wow. Ek wil vanmôre vir julle herinner aan 'n profesie wat ons verlede jaar in die gemeente gekry het, maar ek wil julle eintlik herinner aan 'n profesie wat ons jare terug in die gemeente gekry het. Snaaks, party goed kom en dit gaan nie verby nie. Mense herhaal dit en herhaal dit en herhaal dit. Ek kan nie die jaar onthou nie, want ek is nie kronologies so goed nie. Maar dis 'n droom wat ek van die Here gekry het, en dit was in dieselfde week wat Doxa Deo gemeente in Kaapstad begin het, hier in die noordelike voorstede. Toe die Here my 'n droom gegee van 'n skip. En ek het gesien dat hierdie skip Logos is. En ek het gesien dat dit 'n skip is wat die Here al baie gebruik het. Dit was 'n oorlogskip. En dat die koning van die konings opgewonde is oor hierdie skip. Ek het in my droom gesien, hierdie skip se naam is HMS Logos. His Majesty's Ship Logos. Dit was in my droom. En ek het dit een aand, hier by ons nog aanddienste gehad, hier by aanddienst vir julle kom vertel, van hierdie droom. En ek het vir julle vertel dat dit was 'n vliegdekskip. En dit was 'n skip wat al stikkend geskiet is, maar wat al in groot oorlog was, en dat die Here hierdie skip in die dok ingevat het om hom oor te bou. En ek het vir julle gesê hoe ek in my droom sien hoe die Here hierdie skip weer uitvat, en hoe daar ander skepe saam met hierdie skip in die veld gaan, en al hierdie vliegtuie op die skip, en die vliegtuie wat letterlik soos die bedieninge van die gemeente is, wat reg oor die stad en reg oor die wêreld gaan, en deur die Here gebruik word, en hoe daai bedieninge terugkom, en hoe hierdie skip eintlik 'n lewe het van homself, waar daar opleiding is, en waar daar 'n hospitaal is, en waar daar versorging is. En 'n klomp van julle het vir maande lank, en party selfs jare lank nog na my teruggereageer oor hierdie beeld. Verlede jaar het ons 'n kerkplantskool gehad hier by Logos, wat ons CPX noem, Church Planting Experience. En hier was 'n Duitser, man met die naam van Jürgen Kramer. En Jürgen het 'n profesie gebring eendag. En tydens hierdie kerkplantskool verlede jaar, was dit Oktober, het die Here letterlik wonderwerke gedoen. Hy het hierdie mense wat van reg oor Afrika en die wêreld, Amerika en Nepal en 'n klomp uit Afrika, hier was uit 'n klomp lande mense, het hy net deure oopgemaak. Die Here het hierdie mense se lewens geïmpakteer. Het 'n klomp genesing in hulle plaas gevind hier. Wow, ons was so verstom. Ons was so verstom hoe die Here mense wat in Rwanda met die volksmoord baie seer gekry het, hoe hulle hier kom genees het. En hoe hy mense kom aanraak het van Nepal, wat uit die geweldige ding van verlede jaar gekom het, vir wie hy net weer nuwe hoop kon gee het. Maar ons het gesien hoe die Here hierdie mense in ons gemeenskappe instuur. Gemeenskappe waar ons baie lank, baie hard probeer het, maar so moeilik deurbrake ervaar het. En hierdie mense het net deurbrake gehad. Hulle moes met mense oor Jesus gaan praat, maar ons het vir hulle snaakse opdrag gegee. Ons het gesê, julle mag niemand sommer net na Jesus toe lei nie. Want hulle moes dit so leer in fases. Hulle moet dit gaan sê en dit gaan sê. So hulle moes, maar hulle kon nie hulle self help nie. Sommige na 2 dae, die Michael Sherwin wat die groep gelei het gesê, wel soos wat hy nou geluister het, dat hy nou al net in hierdie een gemeenskap 80 bekerings van mense wat na Jesus toe gekeer het van gehoor. En genesings, dit was net wonderlik. En toe die een aand toe bring Jürgen hierdie woord aan die leiers. En hy sê, hy sien Logos, maar hy sien Logos as 'n skip. Dit het toe onmiddellik my aandag gehad. Want hy weet dit nie. Hy weet nie wat die Here soveel jare terug vir ons gesê het nie. Hy sê maar hy sien hierdie skip is in die see, en hy sien hierdie skip
is 'n oorlogskip en dit word deur die Here gebruik en daar's mense op hierdie skip en die ouens werk baie hard. Hy sê maar daar's verskriklike storms en hierdie skip is hier onder die golwe. Miskien kan ons so 'n prentjie aangaan. Blaai net aan. Ja. Ek het so 'n fliek gesien, The Perfect Storm. Ek weet nie wie van julle dit al gesien het nie, maar toe hy die profesie bring, toe sien ek eintlik daai skip. Dis die beeld wat hy gehad het. En hy het gesê, "Ja, hierdie mense julle probeer verskriklik hard en julle is gehoorsaam aan die Here en julle is dit klomp lieflike mense. Maar partymal ervaar julle so min sukses." Hy sê dis asof dit so effort is om gehoorsaam te wees aan die Here. Ja, die volgende prentjie. Julle kry daai idee, nê? Partymal voel jy net, wanneer gaan hierdie ding nou omslaan? Maar ek gaan net aan, want ek gaan in gehoorsaamheid aan na die Here toe. En hy het gesê, dit, vir baie van julle voel dit soos 'n oorlewing. Dis net soos 'n oorlewingstog. Kyk daai ouens, hoe hang hulle daarby. Dis die prentjie wat ek gekry het toe Jurgen hierdie profesie gebring het. En toe sê hy, maar weet julle, ek ervaar dat die Here wil sê, julle moet hom vertrou om bo op die golf te kom. Julle het nou hierdie 3 weke iets ervaar van om bo op die golf te ry. Dis amper energieloos. En dis iets wat ons ervaar het hier met CPX. Dit was baie harde werk, maar die vrug was so baie. Dit was meer as wat ons kon dink. Dit was amper energieloos. Dit was asof die Gees van God net alles gedoen het en ons net gesê het, hoe is dit moontlik? En hy het gesê, dis die Gees van die Here. Dis the wave of the Spirit. En die woord wat hy gebring het is stay on the wave. Ek dink daar het hy on the wave gekom. Sien julle daai beweging? Sjoe. En dit het my geweldig aangespreek. Dit het ons so aangespreek as leiers, dat ons besluit het, dis die tema van hierdie gemeente vir 2016. We must stay on the wave. Nie wetende wat dit regtig altyd beteken nie. Toe ek voorberei vir hierdie diens, toe onthou ek 'n boek wat Bill Johnson geskryf het. Van Reading, daar in Amerika. Hy het by geleentheid 'n boek geskryf en die gedagte van die tema het eintlik gekom van Jesus se gebed. En toe Jesus vir sy disippels geleer het om die Ons Vader te bid, toe het hy gebid in Matteus 6 vers 10. Hy sê, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. En dit het Bill totaal oorweldig, dat Jesus kan bid, laat God se wil geskied hier op die aarde, net soos in die hemel. Kan dit wees, dat God se wil hier op die aarde kan geskied, net soos in die hemel. En hy het gesê, when heaven invades earth, that's when it happens. When heaven invades earth. En dis wat Jesus kom doen het. Jesus het van die hemel af kom deurbreek na ons op die aarde. God het sy seun gestuur om te kom deurbreek, om vir jou hoop te gee, om vir jou 'n nuwe lewe te gee, om vir jou 'n kans te gee om by sy liefde uit te kom, om vir jou 'n kans te gee om by sy gees uit te kom, want toe Jesus deurgebreek het sy gees gekom soos 'n magtige golf. En dis eintlik wat Bill gesê het. Hy sê, when heaven invades earth, when we're staying on the wave, gebruik hy 'n term, hy sê, that is actually the normal Christian life. That's what the normal Christian life should be. Nou, ander ouens het ook al boeke geskryf vir die tema, the normal Christian life. Dis nou glad nie dieselfde, die Bill het daaroor gedink, hy het gesê, hierdie bo-natuurlike lewe, wanneer God deurbreek, en wanneer die wil van God op die aarde en in jou lewe geskied, en in jou gesin geskied, en in jou werk geskied, en in jou gesondheid geskied, net soos in die hemel. Hy sê, dit is eintlik hoe die normale Christelike lewe moet wees. Ek moet gaan eerlik wees te gaan sê het, Here, is nie regtig die normale Christelike lewe vir my nie. Ja, ek het al oomblikke ervaar, wanneer die Gees van God kragtadig deurbreek in my huisgesin. In my kinders se lewe kan ek julle elkeen stories vertel, in my eie lewe kan ek julle stories vertel, in my vrou se lewe kan ek julle stories vertel, in ons gesin se lewe, in gemeente se lewe kan ek vir julle oomblikke vertel, wat die Gees van God deurgebreek het, soos by die 3 weke met CPX laas jaar. Maar kan julle 'n idee hê, wat sal met jou gebeur? Wat sal met my gebeur? Wat sal met ons gebeur? Wanneer hierdie gebed van Jesus in jou lewe verhoor word. Wanneer I want to call it the kingdom life. Wanneer die kingdom life in jou lewe 'n werklikheid word. Sjoe!
Ek kom terug daarna toe. Ja, dinge gebeur nou, nee. Mens word ouer ook. Ek het vanmôre toe sê ek vir oom Josef, môre oom Josef, toe dink ek, jemel, mens kom seker op 'n ouderdom dat jy nie meer vir iemand mag oom sê nie. Ek dink ek is nou amper daar. Maar my jongste kind het nou besluit om te gaan trou. Maar wyk, die van julle wat hom ken. Met Lindy, fantastiese meisie, fantastiese ou, ek dink hulle gaan 'n wonderlike kappel wees. Hulle het saam met ons vakansie gehou. Hulle albei is so lief vir die Here, so lekker. Wow, lekker. Seker eers hier na die einde van die jaar toe, of dalk in die nuwe jaar, en nou goed aan die beplan, maar ek is nou besig met Bill Johnson en sy boek. Toe lees ek 'n storie wat hy vertel oor 'n troupaartjie, toe trek dit nou my aandag woes, want my kinders is nou ook 'n troupaartjie wees. Hy vertel van hierdie twee jong mense in hulle gemeente. En hierdie twee jong mense, Johan Gutse, jy sal dit nou geniet. Hulle het 'n bediening gehad onder die armes, onder die haweloses. En dit was hulle en dit was hulle hele passie. Hulle passie was hulle is lief vir God en hulle is lief vir mense in nood. Om die waarheid te sê, hulle het mekaar in hierdie bediening ontmoet. En toe besluit hulle nou om te gaan trou. Nou begin hy om te vertel hoe hierdie troue gebeur en hoe hy staan en kyk hoe die busse uit die armste deel van hulle gemeenskap aankom, busse wat die troupaartjie gereël het. En in die busse is die armstes en die haweloses. Het jy al ooit gehoor van so 'n troue, behalwe in die Bybel? Hy sê, hierdie mense het ook by 'n geskenkwinkel gaan aanteken wat die geskenke moet wees vir hierdie troue. Hy sê, maar dit was interessante geskenke. Hy sê, dit was winterdae. Hy sê, dit was jasse. Hy sê, dit was hoede. Hy sê, dit was handskoene. En dit was slaapsakke vir die armes. Kan jy nou indink, as jy by die geskenkwinkel kom, wat wil die paartjie hê? Hulle wil handskoene hê, en hoede, en jasse, en goed vir die armes. Wat hulle op die troue vir hulle wou gee. Hy sê, maar hulle het hom kom sien vooraf en het hom 'n baie ernstige gesprek gehad oor hoe hierdie huwelik moet wees. En hulle het hom gesê, jy moet baie sensitief wees vir die Heilige Gees. Want ja, ons gaan trou en jy moenie van ons vergeet nie, maar ons wil graag hê dat die Gees van die Here teenwoordig moet wees. Ons nooi die mense vir wie ons passie is om ons hele lewe voor te gee, en ons verwag dat die Here van hulle gaan genees, en ons verwag dat die Here van hulle gaan aanraak, en ons verwag dat die Here van hulle gaan red. So, jy het dalk nog nooit so 'n troudiens gehou nie, maar hierdie keer moet jy. En hy sê, hy het 'n geweldige afwagting gehad. Hy sê, want hierdie twee jong mense, hulle het die tafel gedek vir die Heilige Gees om op te daag. Hy sê, en God wat die mens so lief het, sal hulle mos nou nooit teleurstel nie. Hy sê, en toe kom die diens. Hy sê, hy het die evangelieboodskap gebring, en hy het gebid vir redding, soos vanmôre met die taal wat gekom het. Hy sê, en dit het geëindig, en dit het eintlik gewoon, maar daar was geen fireworks in die diens nie. Hy sê, toe's die troupaartjie voor die gaste uit in die saal in, en hulle het agter die tafels gaan staan, en die mense het gekom. Hy sê, en hy het nog nooit so troue gesien nie. Daar's die familie, en daar's die vriende, en daar's al hierdie armes. Hy sê, en hierdie fantastiese ete, en hier staan die bruid en die bruidegom, en hulle bedien almal. Kan jy dink, wees nou so trou. Hy sê, maar iemand kom sê toe vir hom, hier's 'n ou. Wat? Hulle sê, hy het so 2,5 tot 3 jaar oor om te lewe. Hy was in 'n motorongeluk, en hy het vreeslike liggaamstoestande, en hy het kanker. Sy naam is Luke. Hy sê, en hy het nie gespanne geraak nie, want dit klink na die totaal onmoontlike, maar hy sê, hy het gewag tot die ete verby is, en toe hulle hierdie ou, 'n paar van hulle die vir Luke in die kombuis ingevat, hom uitgevind, en hy noem die siekte, hy het karpale tunnel syndroom gehad, ek het geen idee wat dit is nie, en hy het 'n heup vervang wat nie regtig gewerk het nie, en hy het 'n halwe long, en sy bene was ongelyk van al die penne wat hulle ingesit het. Hy sê, die mense het al hoe meer geword, maar nie om te kom kyk nie, om te kom saam deelneem, met 'n verwagting. Hy sê, en hulle het hierdie ou om begin bid, hy sê, voor hulle oë, het die Here hierdie ou se
se probleem met sy bene uitgesorteer en reggemaak, sodat hy kon opstaan en gewoon begin loop. Hy sê die wonderlikste is wanneer 'n ongelowige God so sien werk. En nog nie eintlik voorheen met hom te doen gehad het nie. Hy sê dat die ou het nie eens gelyk of dit vir hom snaaks is nie. Die ou het gesê, is this the kind of thing God does? Toe sê hy, yes. Hy sê, oh well, okay, thank you. Hy sê, en toe het hulle vir hom begin bid. Hy sê, en van die kanker het hy niks titte aangehaat. My so baie laat dink aan ou Ray, wat hier by ons CPX was van Amerika. Hy is nou met vergevorderde kanker. Hy het baie swaar in sy nek, met die knoppe in sy nek. En hy sê hulle die nek het afgehaal. En daar was 'n mediese dokter wat sy kop mooi vasgehou het en hom begin bid het. Hy sê voor hulle oë het die knoppe van die ou se nek verdwyn. En het die spiere in sy nek weer sterk geword. Wow. When heaven invades earth. Maar hy sê, God het so holisties gewerk met hierdie man. Hy sê, die man is terug na sy dokters toe en die dokters het na week of 3 vir hom, hy sê, 'n clean bill of health gegee, hy is gesond. Hy sê, maar daarna het Luke en sy vrou en hulle mense by Jesus uitgekom. En het hulle hom begin dien. En hy sê, hy kon Luke werk kry. Hy sê, vir die eerste keer in 17 jaar, het hy weer gewerk. Hy sê, en Luke is 'n work in progress. Hy sê, die Here is besig met hom. Kan ons werklik dag vir dag so lewe? Kan ons regtig sulke krag sien? Wel, kom ons vergeet van Bill Johnson. Kom ons kyk wat sê die woord. Die woord sê ja. Ja, want hoekom? Want die koninkryk van God hier op aarde is 'n werklikheid. Jesus het werklik deurgebreek van die hemel na die aarde. Sy gees is werklik in ons midde. Die gees van genesing, die gees van krag, die gees van nuwe lewe, die gees van vrymaking is werklik in ons midde. Ek het hierdie vakansie, julle het vakansie met die woord gedoen het nie. Ek het in hierdie vakansie Matteus gelees. En aldag het ou net een gedeelte lees, ek het 'n paar keer deurgelees en toe begin uithaal, wat sien ek hier wat ek nou nog nooit gesien het nie. En ek het dit in 'n nuwe Bybeltjie gelees. Dis die Nuwe Testament, die Psalms se direkte vertaling. Hy's nog nie die hele een uit nie. Dis nou die Nuwe Bybel, die 2014 vertaling, maar dis nie 1933 wat nou die 2014 geword het. Dis 'n fantastiese vertaling. Hy kos nie veel geld nie, gaan koop hom vir jou. Jy hoef nie oor hom kritiek te hê nie. Dis die 33 vertaling, dis die direkte vertaling. Dis woord vir woord vertaal deur 'n klomp smart wyse ouens. Dis fantasties. Dis verskriklik lekker. Maar soos wat ek Matteus deurlees, wonder ek, kan julle vir my sê, wat is die hooftema van Jesus se hele bediening? Wat is Jesus se sentrale boodskap? Jesus se sentrale boodskap is die teenwoordigheid en die koms van die koninkryk van God. Omtrent op elke bladsy lees jy van die koninkryk van God of van die gelyknamige term die koninkryk van die hemele. En ek het gaan kyk, dis meer as 30 keer in Matteus, dis 14 keer in Markus, dis 32 keer in Lukas, dis 2 maal in Johannes, dis 6 maal in Handelinge, dis in Openbaring, dis aan goed van Paulus. Die koninkryk van die hemele is 'n ontsaglike realiteit vir Jesus. En Jesus wil hê, ek en jy moet sy koninkryk ervaar en beleef en daaraan deel hê. En dit wat Bill vertel het van hierdie huwelik, dit was 'n stukkie van God se koninkryk wat deurgebreek het. Dit wat ons verlede jaar ervaar het by CPX, was 'n stuk van God se koninkryk wat deurgebreek het. En ek dink elkeen van julle het verhale van wanneer God se koninkryk in jou lewe deurgebreek het. Wow, julle moet na Matteus gaan kyk. Wanneer Johannes die Doper oor Jesus, wanneer hy Jesus bekendstel, wat sê hy? Hy sê die koninkryk van die hemele is hier. Dis op hande. Want die koning het opgedag. Dis hier. En wanneer Jesus begin, net nadat, is interessant, Jesus se begin eintlik sy hele bediening, nadat hy hoor dat sy baie goeie vriend, dit was sy neefie ook, nee, Johannes die Doper, hulle moes baie tyd as kinders saam deurgebring het. En wanneer hy hoor dat Johannes die Doper, wat sy koms aangekondig het, gevang is, in die tronk gegooi is, dan gaan Jesus terug. Ek het van Jerusalem af, daar waar hy gedoop is,
Dan gaan hy terug Galilea toe. En wanneer hy in Galilea kom, dan is daar 'n baie interessante gedeelte waar dit sê, en Jesus het toe sy ouerhuis verlaat. Hy het Nazareth verlaat. Ek besef as 'n mens groot word, moet jy jou pa en ma verlaat. Dis deel van groot word, nee. En Jesus het by die plek gekom waar hy sy bediening moes begin uitleef. En hy het in 'n nuwe plek gaan bly. In Kapernaum het hy gaan bly. Daar langs die see. En wat was sy eerste woorde in sy bediening? Sy heel eerste woorde. Sy heel eerste woorde in Matteus 4, vers 17. Die koninkryk van die hemele is op hande. Die koninkryk van die hemele is hier. Dan gaan het verder in Matteus en hy vertel hoe ons die koninkryk van God kan ingaan en dit kan mis. Hoe ons die koninkryk van die hemele kan bereik. En hoe die koninkryk van die hemele nie net 'n eendag is nie, maar hier op aarde aanbreek. Wat beteken dit? Die koninkryk van die hemele. Dit is so 'n moeilike term. Ek ervaar dat Christene dit baie maal glad nie verstaan nie. Iemand het dit baie mooi vertaal. Iemand het gesê, 'n definisie van die koninkryk van God: God's people in God's place under God's rule. Dink mooi daaroor. God's people, steek op jou hand as jy sê, I'm one of God's people. When you're in God's place, dis nie net hierdie gebou nie, dis waar die Here is, en hy's oral, sy gees is oral, dis waar ek gaan, is God's people in God's place, under God's rule. Then you're part of the kingdom, then kingdom can come, then kingdom has come. Wow! Hoe gebeur dit? Hoe gebeur dit dat die koninkryk van God manifesteer soos wat ons hier by CPX beleef het, soos wat ek al soveel keer in my lewe beleef het, soos wat Bill hulle by daai huwelik beleef het? Hoe betree 'n mens die bonatuurlike? Hoe gebeur dit dat hierdie supernatural goed gebeur? Party Christene sê vir my, ja, jy weet, daar is seker mense wat soms hierdie goed ervaar, maar weet jy, ek ervaar die lewe. En ek ervaar dat al die swaar, en niemand sê swaar gaan nie kom nie, maar ek ervaar dat die lewe maar baie gewoon is, en ek die Here moet net in die gewone goed soek. Maar dit is nie wat die woord sê nie. Die woord sê dat wanneer die koninkryk van God deurbreek, dan breek die bonatuurlike deur. So wat moet gebeur, dat ons sulke krag kan sien? Want God wil dit hê, dis 'n werklikheid. Hoe gebeur dit? Weet jy, daar's 'n transformasie tussen jou ore nodig. Ook vir vertaal in Engels, 'n transformasie tussen jou ore, a renewing of the mind. You need a renewing of the mind. Jy sal nuut moet begin dink. Jy sal nuut moet begin dink. Jy sal moet begin verstaan. God kan. God kan. God wil. Die briefie wat ek hierdie week vir julle geskryf het, my so geweldig aangespreek waar die Here in Hebreërs 6 sê, I want to bless and bless and bless you. Moenie julle hoop op my verloor nie, want ek wil julle seën uit julle sokkies uit. Moenie ophou om in my te glo nie. Glo jy dit? Ja, ek glo dit, maar die lewe. Weet jy het 'n transformasie in jou kop nodig. Wanneer gebeur dit dat 'n mens gewoonlik by so 'n plek kom waar hierdie transformasie plaasvind? Dis baie maal waar jy desperaat raak. Dit is by die punt van desperaatheid in my lewe. Waar het hierdie ding gebeur? Van die eerste kere wat ek kan onthou was op die plek toe ons by al die spesialiste gehoor het, ons moet vir Lukas aborteer. En ons by die punt gekom het om dit te doen. Ons letterlik op pad was na daai hospitaal toe. En 'n katolieke priester vir my gesê het, maar God kan. Het ek met alles in my aangegryp dat hy dalk kan. En hy het. En soveel kere in jou lewe, verlede jaar julle, met CPX, ek meen, ek is nie 'n kerkplanter nie, ek is maar 'n pastoor. Toe hierdie mense van reg oor die wêreld aankom, en ons gaan hulle nou toerus. Weet julle, dit maak 'n mens totaal desperaat. Want hoe kan ek vir hulle iets doen? Ek is hierdie naweek op pad na een van die groot geslote lande in die wêreld, waar die ondergrondse kerk vir ons kom vra om hulle te help toerus. Ek verstaan niks af van nie. Ek verstaan nie hoe hierdie groep
Hulle is nie een van die grootste groepe nie. Hulle is 30 miljoen Christene. Ek kan nie verstaan hoe hulle leier wat 16 jaar in die tronk was, hoe iemand dit op sy hart kan kry om vir Gerard Barnard te vra om hulle te help nie. Ek is op hierdie oomblik totaal desperaat afhanklik van die Here. En die oomblik wat ek nie afhanklik is van die Here nie, slaap ek nie 'n oomblik nie. Want wat op die aarde kan ek vir hulle doen? Maar God kan. En dis wanneer jy daar kom. Dis waar Bill en sy klompie jong mense in Redding gekom het. Hulle het op 'n plek gekom waar hulle gesê het, ons sien net glad nie meer kans vir hierdie Christelike lewe wat nie werk nie. Ons sien net glad nie meer kans daarom soos ons paas en ons maas, maar net vashou aan die Here wat ons so min sien nie. Ons sien nie maar net kans daarvoor om te sê, dis verloor, op verloor, maar ag, ons sal aanhou glo in die Here nie. Ons sien nie meer kans daarvoor nie. Ons wil die deurbrake sien. Ons wil sien wat dit beteken to ride the wave. Ons wil nie meer net hier onder sit en aan die toue vashou vir oorlewing nie. We want to ride the wave of the Holy Spirit, want hy het gesê hy kom. Ons, en wat Bill sê, wat sy klompie jong mense gedoen het, hy sê hy het eintlik maar net teruggestaan en begin plek maak vir Jesus. Want weet julle wat, dit gaan eintlik maar net oor Jesus. En dit het my so aangeraak, die woord van vanmôre, wat sê, jy hoef regtig nie goed genoeg te wees nie. Jy hoef nie goed genoeg te wees nie. Jy hoef nie beter te word nie. Jy kon maar al op 'n plek gewees het, dat jy jou koningskap moes verlaat om ergens in 'n vreemde land te beland. Jy kan maar net Gerard wees. Jy kan maar net Johan wees. Jy kan maar net Lara wees. Of Pietie. Of Philip. Of Jack. Of Wilmar. Of Magriet. Wat die Here van ons vra is dat ons net moet glo dat hy 100% van die tyd goed is. Maar net glo dat hy 100% van die tyd goed is. En Bill sê, hulle het by die plek gekom wat hulle vir mekaar gesê het, om in 'n gemeente te wees waar ons nooit iets van God se krag sien nie, dis onverskoonbaar. Want dit beteken ons vertrou net op onsself. Want wanneer ons op onsself vertrou, sal ons nooit iets sien nie. Maar wanneer ons plek maak vir Jesus, en ons glo regtig dat hy is wie hy is, then heaven will invade earth. Jesus het dan self so gebid. Julle, ek wil so graag vir julle vra, of julle my nie wil help nie, of julle nie saam met my hierdie jaar hierdie journey wil aanpak nie. Matteus 6 vers 33 sê, soek allereers die koninkryk van God. Soek allereers die koninkryk van God. Wil julle nie saam met my die koninkryk van God soek nie? Die koning soek en sy koninkryk soek in ons lewens nie. En net vir hom baie plek maak. Baie plek maak. 1 Korinte 4 vers 20 sê, die koninkryk van God is nie 'n saak van praatjies nie. Dit is 'n saak van krag. Nie my krag nie. Nie jou krag nie. Jesus se krag. Die Heilige Gees se krag. Let's talk less and allow the Holy Spirit more. Sure. Amen.